Soek allereers die koninkryk van God. Soek na die wil van die Heer. Alles wat nodig is sal die Vader dan vir julle gee uit sy oorvloed. Goeiemôre en welkom weer by ons reis deur die boek van Matteus. Ons is steeds in Matteus 16 en vanoggend lees ons 'n baie aangrypende gedeelte. Want elkeen wat sy lewe wil red, sê Jesus, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Nou Jesus gee vanoggend hier vir jou en vir my een van die grootste paradokse van ons geloof. Een van die grootste skrifgedeeltes wat ek en jy kan omhels in ons daaglikse geloofslewe. Hy sê, die mens wat alles probeer vashou, wat het probeer beheer en beskerm, net vir homself en wil leef net vir homself, vir hierdie kort rukkie wat ons op aarde is, verloor uiteindelik die ware lewe, die ewige lewe, omdat hy gekies het om na die vlees te wandel en nie na die gees nie. En nie sy fokus en lewe gerig het op 'n geestelike bestemming wat lê aan die ander kant van die dood nie. Wat lê aan die ander kant van hierdie vleeslike bestaan waarmee ek en jy nou gemoeid is nie. Daarom kom Jesus en hy onderstreep die belangrikheid van die tydelike, die belangrikheid van hierdie aarde en ons aardsbestemming wat so tydelik is. Maar die mens wat homself oorgee aan Christus om gehoorsaam te leef en geestelike heiligmaking te soek en dit te leef en te vind elke dag, hy vind die werklike lewe, die geestelike lewe, die lewe waarvoor ek en jy waaragtig geskape is hier op aarde. En daarom sou die titel vandag kon wees, ware lewe, om werklik te leef. Ons leef in 'n wêreld waar mense hulle lewe probeer red. Red van hulle reputasie, of hulle gemak, of hulle trots, of hulle eie wil en hulle eie planne, hulle eie belange. Maar jy sien hoe meer jy aan jouself vasklou, aan jou bestaan, aan jou werklikheid, aan jou belang, hoe verder mis jy juis die Here se koninkryk. Want ware lewe word nie gevind in selfbehoud nie. Dit word gevind in oorgawe aan Jesus Christus. Kyk na Jesus se disippels. Hulle het bote gelos, hulle het hulle werke gelos, hulle het hulle sekerheid en hulle toekoms het hulle sommer net daar gelaat. Hulle het hulle gemak verseker gelos. Hulle het nie in huise gebly nie. Hulle het rond, soos nomades rondgeloop agter Jesus aan.
Maar wat het hulle gekry in ruil daarvoor? Hulle het nie net 'n gewone wêreldse bestaan gekry nie. Hulle het doel gekry. Hulle het betekenis gekry. En verseker het hulle die ewige lewe verkry. Matteus 6 vers 33 sê 'n baie kosbare ding. Hy sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Dit is die liedjie wat ek gesing het aan die begin en wat ek ook gaan sing aan die einde. Die kruispaaie waarvoor ek en jy te staan kom, daagliks, is nooit die maklikste keuses om te maak nie. En die paaie wat ons soms moet loop, is nog moeiliker. Maar dit is altyd die moeite werd wanneer ons agter Jesus in sy voetspore stap. Want dit is die pad van ware lewe. En dis ook die pad na die ewige lewe. Soms vra Jesus dat ons trots moet verloor om vrede te vind. Soms vra hy dat ons sondes moet los om vryheid te vind. Partykeer vra hy dat ons eie wil moet opgee om God se wil vir ons lewe te ontdek. Ons ou lewe wil hy dalk hê ons moet laat sterf, sodat 'n nuwe lewe kan begin. Jy sien, die saad moet eers in die grond sterf, voordat dit werklik vrug kan dra. En baie keer wil God nuwe lewe in ons laat groei, maar ons hou te styf vas aan die ou dinge, aan die ou lewe, aan die ou wêreld waar ons vandaan kom. Jesus sê nie, jy moet jou lewe vernietig nie. Hy sê jy moet jou lewe aan hom gee. Onvoorwaardelik. Uitverkoop. Want wat jy in Christus se hande plaas, gaan nooit verlore nie. Dit moet jy verstaan. Dit is nie asof jy iets weggee in die niet in nie. Dit gaan nooit verlore nie. Miskien voel jy vandag moeg en stikkend, dalk voel jy bang om regtig oor te gee, omdat die prys vir jou dalk voel asof dit te hoog is. Onthou dit vandag. God vat nooit iets van jou weg, sonder om iets beter in die plek daarvan te gee nie. Wanneer jy jou lewe aan Jesus gee, kry jy 'n bonatuurlike vrede, wat alle verstand en denke te bowe gaan, wat die wêreld nooit vir jou kan gee nie. Jy kry hoop, wat ruwe en donker storms kan oorleef. Jy kry krag vir baie moeilike valleie en moeilike dae. En uiteindelik kry jy identiteit, wat nie deur mense of deur die wêreld bepaal word nie, maar deur die Here se Heilige Gees. Die wêreld sê, leef jou eie drome, want jy het net een lewe. One life to live. Jesus sê, gee jouself vir my, totaal en onvoorwaardelik, en jy sal werklik leef. Nie net op aarde nie, maar vir ewig. En die mooiste waarheid is, wat jy vir Christus opgee, verloor jy nooit werklik nie. In hom word dit omskep in iets ewigs. Dit word omskep in iets mooi en lieflik, wat ander mense se lewens kan raak. Ek moet afsluit. Moenie so hard probeer om jou lewe en jou eie belange te red, dat jy die ware lewe in Christus misloop nie. Gee jou hart, jou pad, jou toekoms,
jou wil, gee dit oor aan Jesus. Want 'n lewe wat aan Christus oorgegee is, word die lewe wat die moeite werd is om te leef. Dis 'n lewe wat werklik gevind word in Jesus. Soek allereers die koninkryk van God. Soek na die wil van die Heer. Alles wat nodig is sal die Vader dan vir julle gee uit sy oorvloed. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen. Amen.